Goeiedag en baie welkom weer eens by ons oordeenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons is hierdie week besig om te praat oor jou en my verhouding met die Here en dat ons moet werk aan hierdie verhouding, moet bou aan hierdie verhouding. Ek dink vandag se gedagte is baie belangrik. Ons leef in 'n tyd met baie onsekerheid, met baie dinge wat ons dalk kan bang maak, omstandighede. En ek wil vandag vir jou sê, ek dink so belangrik in ons verhouding met die Here is om altyd gefokus te bly, is om ons oë op Jesus te hou. Want as ons ons oë van die Here afhaal en ons kyk na ons omstandighede, gaan dit bring vrees in ons lewens, gaan dit bring onsekerheid in ons lewens. Kom ons lees 'n gedeelte in Psalm 31 vers 23. Terwyl ek baie bang was, het ek gedink, U sien my nie meer raak nie. Ek gly uit U arms. Maar U het my gehelp toe ek U gevra het om my nie alleen te los nie. Hierdie skrywer sê dit so mooi. Hy sê daar's omstandighede wat kan maak dat ek vreesbevange voel. Daar is omstandighede wat kan maak dat ek my geloof en my hoop in die Here kan verloor. Hy sê maar ek het my oë gefokus op die Here en ek het agtergekom as ek my oë fokus op die Here, dan is daar vir my 'n uitkoms. Dan is daar hoop, dan is daar geloof in my hart. Ek wil jou vandag vra, op wie is jou oë gefokus? Op die omstandighede, op die werk, op die gesondheid, op dit wat om ons gebeur, op dit wat die beeld sê, op die koerante, op die media, op wat is jou oë gefokus? Hoe baie is jou oë gefokus op die Here? Dit behoort meer daarop gefokus te wees, want jy gaan agterkom as my oë gefokus is op God, dan het ek hoop, dan het ek geloof, dan weet ek, hy is met my. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons ons oë op U kan fokus, kan bly fokus. Here, ons wil nie ons oë op die omstandighede sit nie, maar eerder net op U. Dankie dat U ons help, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.